Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En wat 'n voorreg is dit om hierdie dag saam met julle te kan begin met 'n gebed. Ek hoop julle het 'n baie lekker week gehad. Amper sê ek dag. Ek hoop julle het 'n lekker week gehad en dat julle goed uitgerus het. En kan ons net saam staan en sê aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ons deur nog 'n week gedra is. Of wat sê ek my boetie en sissa? Kom ek bid vir ons. Here, my hart loop oor van dankbaarheid, Here. Dankbaarheid vir nog 'n week wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, dankie. Dankie dat U van die oggend tot die aand met ons is. Dankie, Vader, vir alles wat ons in staat is om te kan doen. Vader, al voel dit baie keer ons het nie krag nie. Al voel dit ons het nie die nodige wysheid en kennis om te kan doen wat ons doen nie. Steeds, Vader, vul U ons met daai nodige wysheid en kennis en U verfris ons en versterk ons en Here, daarvoor kan ons U net loof en prys. Baie dankie, Here. Dankie vir al die voorsiening en dankie vir al die seëninge. Vader, my gebed is vir hierdie kosbare boetie en sissa van my, dat hulle dag gevul sal wees, Vader, met seëninge, met voorsiening, met sukses in Jesus naam. Ek bid dat hulle uit hulle skoene uit geseën sal word, Here. Vader, dat die sluise van die hemel oor hulle oopgestort sal word, liewe Here, met voorsiening en met genade in Jesus naam. Ek bid vir krag in alles wat vandag voorlê. Ek bid vir wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word. Here, vir die naweek wat voorlê. Ek bid dat U vir elke boetie en sissa sal seën met 'n rustige naweek. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry. Ek bid in Jesus Christus naam, Here, dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week se arbeid. En liewe Here, mag U Heilige Gees kalmte bring in hulle midde. Vader, ek bid vir die aande wat voorlê. Ek bid dat elke boetie en sissa goeie rus sal inkry. Ek bid dat hulle aan die slaap sal kan raak sonder dat enige iets onnodigs hulle nagrus gaan kom steur of hulle wakker hou. Ek bid, liewe Here, vir rustigheid in elkeen se harte en ook so in hulle gedagtes in Jesus naam. Vader, vir Sondag se dienste bid ek. Ek bid dat elke kerkdiens in die naam van Jesus geseën sal wees. Ek bid om die prediker te vul, liewe Here, met 'n woord wat uit die troonkamer van die hemel kom. Ek bid, liewe Here, dat hierdie woord op vrugbare grond sal val, dat dit harte sal aanraak en lewens verander, en mag elke prediker se lippe onder leiding van die Heilige Gees wees. Vader, ek bid vir elke persoon wat betrokke is by die aanbiddingsspan. Liewe Here, dankie vir talente wat gebruik kan word. Liewe Here, sodat hulle ook hulle talente kan uitleef, hulle liefde en hulle passie vir Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, dat die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkomstig is, 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat. Ek bid, liewe Here, dat elke klank elke persoon sal bereik in Jesus naam. Vader, vir elke een wat 'n diensplig het in en om die kerk. Ek sê vir U dankie vir die tyd wat hulle opoffer om diensbaar in die koninkryk te wees. Dankie vir hulle tyd wat hulle opoffer in Jesus naam. Ek bid dat U hand oor elkeen van hulle sal wees. Ek bid U goedheid en guns oor elke dienaar van Jesus Christus. Liewe Here, beskerm hulle, vul vir hulle met die nodige wysheid en kennis, en ek bid, liewe Here, dat hulle gevul sal wees met bonatuurlike krag ten spyte van die aanslag, dat hulle nog steeds diensbaar sal wees in die koninkryk. Vader, ek wil bid dat U asseblief elke een sal beskerm deur hierdie naweek. Sal U ook elkeen veilig hou vandag, wanneer elke een gaan slaap, en ek bid ook, liewe Here, dat U U kosbare bloed oor elke auditorium sal uitstort Sondag, asseblief, Here, en mag die engele 'n muur van vuur van beskerming om elke kerkgebou wees in Jesus naam. Vader, so baie dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie dat U na ons gebede luister. Dankie dat U ons antwoord. Vader, dankie dat U nooit te besig is of nooit te ver is om na U kinders se geroep te luister nie. Dankie, Here. Ons is lief vir U, ons loof en prys U en ons weet ons is niks sonder U nie. In die kosbare naam van Jesus is dit vanoggend my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie, baie lekker naweek hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.